Hoeveel keer het jy nou al 'n foto of iets gepost op Instagram of op Facebook en dan moet jy net elke nou en dan kyk hoeveel likes het jy gekry? En wanneer dit min is, dan voel jy sommer dadelik minder werd. Of jy post dalk iets direk op iemand gemik en dan weet jy nie eens of hulle dit gesien het of nie. Nou Galasiërs 1 vers 10 sê, probeer ek nou die guns van mense wen of van God? Of probeer ek mense tevrede stel? As ek nog mense wou tevrede stel, sou ek nie 'n dienaar van Christus wees nie. Goeiedag en welkom by Inspireer. Nou Paulus skryf aan 'n groep mense wat onder druk was om by almal in te pas en hy sê ek leef nie vir mense se applous nie. Ek leef vir God se aanvaarding. Nou ons leef vandag in 'n kultuur wat jou waarde word gemeet aan hoeveel followers en views en status jy het. Maar die waarheid is, God het jou waarde klaar vasgestel op die kruis. Jy kan niks doen om meer of minder werd te wees nie. Dink aan 'n R200 noot. As jy hom gaan vou en jy gaan hom skeur en jy gaan op hom trap en jy gaan hom in water gooi, dit bly nog steeds 'n R200 werd. Net so, al kyk mense neer op jou, al kry jy min likes, jou waarde voor God bly presies dieselfde. So volgende keer as jy onseker voel oor wie jy is, onthou net dat Jesus het jou waarde bepaal aan die kruis. Hy het vir jou gesterf en dit is klaar gesettel. Jou waarde lê nie in 'n skerm nie, maar in 'n kruis. As jy jou identiteit in mense soek, gaan jy altyd leeg voel. As jy dit in Christus vind, gaan jy altyd genoeg wees. Ek hoop jy het 'n lekker dag verder en dat jy jou naweek verder geniet. Dan gesels ons weer. Cheers.